Let your glory fill this house. En ons weet wanneer ons hierdie lied sing, let your glory fill this house, dan weet ons in die eerste plek praat ons van hierdie huis. Hierdie huis wat 'n tempel is, waar die Heilige Gees in woon. Dis die gebed van ons hart. Let your glory fill this house. Dit was ook die boodskap van die hele week gewees, verlede week, dat ons die Here moet dien met goddelike wysheid en insig en meer gehoorsaam wees aan God as aan mense. En die enigste manier om dit te kan doen, is om toe te laat dat die heerlikheid van die Here deur sy gees hierdie huis vul. Maar natuurlik is hierdie ook 'n ander plek. Hierdie gebou waarin ons vanoggend is, van waar af hierdie uitsending gedoen word, is nie maar net nog 'n sportveld byeenkoms nie. Dit is nie maar net nog 'n konsert byeenkoms nie. Nee, hier is die plek waar gelowiges saamkom. Hier is die plek waar mense kom getuig van die goedheid en die grootheid van die Here. Hier is die plek waar mense hulle harte en lewens aan die Here kom gee. Hier is die plek waar sonde bande verbreek word en mense se lewens nuut gemaak word. Dis hier waar ouers kindertjies kom toewy aan die Here. Dis hier waar mense kom saai in die werk van die Here en die koninkryk van God en geestelik groei en fellowship en saamgebind is. Hierdie is 'n besondere plek en daarom sien ons so uit daarna om almal weer hier saam te wees. Al is dit dan nou eers onder moeiliker omstandighede, totdat dit weer normaal is soos ons dit wil hê. Dank ons die Here vir die voorreg dat ons hierdie gebed kan bid. Let your glory fill this house. En ek wil graag sê, ten spyte van die inperkings, kyk ons met groot verwagting uit na volgende Sondag, wanneer hier weer voor ons een gehoor gaan sit vir wie ons gaan bedien en die woord gaan verkondig. Die jaar 2020 sal altyd onthou word vir hierdie woord, ingeperk. Een jaar van inperking en die resultaat van inperking op elke terrein van ons lewens is duidelik gevoel. Daar was eintlik nie een van ons wat op een of ander wyse nie daardeur geraak is nie. Die resultaat daarvan was vir baie mense baie erg gewees. U weet, daar was eenmaal 'n wetenskaplike eksperiment, en u het dit sekerlik al gehoor, waar hulle 'n bottel wat luggate gehad het, gevat het en 'n paar vlooie daarin gesit het met 'n deksel op, en hulle het hierdie vlooie laat spring. En die vlooie het gespring teen die deksel vas en gespring teen die deksel vas en gespring teen die deksel vas en het hulle vir 'n lang tyd so laat spring. En toe het hulle die deksel van daar die bottel afgehaal en die vlooie het steeds gespring net tot by die boopunt van die bottel. Hulle het so gewoond geraak aan daardie inperking, aan daardie grens, aan daardie beperking wat bo hulle gestel was, dat hulle geglo het, dis net wat hulle kan doen en so ver het hulle gekom. En weet u dat baie mense, selfs gelowiges, leef eintlik vir jare lank reeds onbewustelik steeds onder die inperking van Satan. Hy beperk jou denke oor wat jy oor jouself, jou mense, jou omstandighede dink en sê. En hierdeur beperk hy jou en saam met jou dit wat God vir jou in jou lewe wil en kan doen. Hy beperk jou deur ongeloof. Hy perk jou in deur twyfel en vrees. Waarom? Want 'n ingeperkte gelowige is 'n oneffektiewe gelowige. Is iemand met 'n negatiewe gees. Is iemand wat maklik in opstand kom. Is iemand wat maklik bitter word. En is 'n mens wat nie kan leef volgens die volle seën van die evangelie van Jesus Christus nie. O, ons lees daar in Efesiërs 1 vers 3. Geseend is die God en Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Christus. Dit spreek van 'n goddelike lewe. Dit spreek van 'n onbeperkte, uitgeperkte,
onbegrensde lewe in Christus. Dit spreek van blydskap. Dit spreek van een lewe van vergenoegdheid. Dit spreek van een lewe van oorvloed. Dit spreek van een lewe van seëninge van die Here. Dis waarvoor Jesus gekom het, om ons van die inperking wat Satan op ons lewe gebring het, om ons van ons blydskap en ons vreugde te beroof en van die volle lewe in Christus, om ons daarvan vry te maak. Hy beperk ons denken, hy perk ons geloof in, en hy sit ons oog op die sienlike dinge, en somtijds skep ons bietjie moed, totdat ons weer by die nuus kom, en ons hoor weer die politieke uitspraak, wat teen ons volk gerig is, of ons sien weer die misdaad daar buiten, en dan is Satan onmiddellik daar, en hy perk ons maar weer in, en ons kyk met ons oë hierteen vast, en ons geloof word weer ingeperk, en ons glo nie, dat die Here meer vir ons groot dinge kan doen nie. En weet jy, ek luister eenmaal na die verhaal van een prediker, hy sit vastgevang in die middagspits verkeer. Hy kom met die tydperk uit van persoonlike krisisse, gezondheidskrisisse en ander omstandighede wat hom bietjie moedeloos en negatief en depressief gelaat het. En hy oorweeg dit om die bediening te verlaat. Die volgende oomblik sny 'n ander motor voor hom in sy laan en veroorsaak het hy sy remme hard moes aanslaan om ongeluk te vermy. En op daardie oomblik kom al hierdie frustrasie van hierdie 4 maande in hom los. En dit borrel in hom op en hy verloor eintlik sy selfbeheersing en hy trek weg agter en hy begin agter hierdie motor aanjaag. En tot hy by 'n rooi verkeerslig kom en hy trek langs hierdie motor in en hy draai sy venster af en hy skreeu vir die persoon hier langs hom. Hy sê, presies waarheen is jy op pad? Hy sê, en die persoon kry so 'n groot vredevolle glimlag op sy gesig en hy sê, ek is op pad huis toe. En in daai oomblik is hierdie vriendelike antwoord vir hierdie prediker so snaaks. Hy bars uit van die lag, hy waai vir die persoon, hy ry verder, en hy lag, en hy lag, en hy lag, en is vir die eerste keer in maande wat hy lag. Want die ander persoon in die ander motor was ook 'n gelowige, en sy optrede en sy vreugde wat hy gehad het, het veroorsaak dat al hierdie woede uit hom uitgeloop het. Satan het hom ingeperk. Die Here wil ons uit daardie inperking uitlei. Luister, ek wil graag vanoggend vir u sê. Hierdie jaar 2020 word deur die vyand uitgebuit. Nie net om fisies ingeperk te gewees het nie, maar ook geestelik. En hierdie boodskap is om vir ons elkeen vanoggend te kom sê, die Here wil vir ons 'n wegbreek gees gee, wat bokant hierdie beperkinge kan uitstyg. Hy wil ons vry maak. Jeremia 40 vers 4 sê hy, kyk dan nou, ek ontslaan jou uit die kettings wat in jou hande gebind is. Die Here wil ons uitlig uit die inperkinge en die beperkinge wat Satan in ons lewe gebring het. Te veel mense het jou al afgekraak. Te veel mense het jou al seer gemaak. Te veel mense dink jy is nie goed genoeg nie. En daarom dink jy self ook so. Dis wat Satan doen. Maar die Here wil vanmôre vir jou sê, daardie is kettings wat in jou hande geslaan is en ek wil jou laat losbreek vanmôre sodat jy kan sien wie jy in my is en sodat jy die volle seën van die evangelie van Christus kan beleef, dat jy jou volle potensiaal kan bereik, te midde van moeilike omstandighede, daar vanmôre 'n nuwe blydskap in jou kan opstaan, 'n nuwe vreugde in jou kan opstaan, om te weet, die Here het my onvoorwaardelik lief, en ek kan my vanoggend nie langer stuur aan wat anders sê, of wat Satan sê nie, want die Here het die inperkings van my lewe afgemaak en afgehaal. Weet jy wat doen Satan om jou in te perk? Hy laat jou glo, dit is onmoontlik. En dink net 'n bietjie terug daar in die Ou Testament, en
Jy ken goed die verhaal, baie, baie goed, in Matteus 14, toe die skare daar saam was, en hulle het later die Here die heel dag geleer, en die mense was honger, en het was amper aand, en die disipels sê, stuur hulle huis toe, Here, dat hulle kan gaan eet, en hy sê, nee, gee julle vir hulle iets om te eet, en dan hoor ons hierdie disipels se beperking, hulle sê vir die Here, Here, dit is laat, dit is 'n verlate plek, hier is niks nie, hier is net 5 visse en 2 broodjies. Dis nie genoeg kos eers vir 12 mense nie. Ons kan nie, dis onmoontlik om vir hierdie mense kos te gee. Maar jy sien, Christus het 'n vrygees gehad. Daar was niks wat hom kon inperk nie. En daarom sê hy, laat hulle in groepe sit. Gee wat ons het. Breek daai broodjies. Dank. Deel dit uit en ons ken die verhaal. Baie het geëet, duisende en duisende het geëet, en daar het mandjies vol oorgebly. Dit is precies wat Satan vir jou ook sê vanoggend, oor jou omstandighede. Dit is onmoontlik, dit is verby, dit kan nie meer verander nie. Die Here kan nie meer vir jou 'n uitkoms gee nie. Maar luister, ek wil graag vanmôre vir u kom sê, die Here wil vir jou sê, by mense mag dit onmoontlik wees, maar by God is niks onmoontlik nie. Bely vanoggend Filippense 4 vers 13. Ek is tot alles in staat deur Christus wat ons die krag gee. Moenie dat Satan jou inperk nie. Moenie dat hy jou langer bedrieg nie. Dit is nie vir jou onmoontlik nie. Die Here kan nog steeds in jou omstandighede ingryp en iets nuuts, iets moois en iets wonderliks in jou lewe laat gebeur. Satan wil jou inperk deur vir jou te sê, wat jy het is genoeg. En soms gee Satan ook aan die kinders van die Here 'n vals sin van sekuriteit. Eintlik bring hy 'n geestelike selfvoldaanheid by jou, waar jy in 'n gemaksone kom en vir jouself sê, ag, ek is veilig hier waar ek is, en ek het genoeg van die Here in my lewe. En hy maak jou tevrede om net eintlik die Here so half louwerig te dien en om 'n gemiddelde godsdienststandaard te kan hê. Jy kom eintlik op 'n plek en wanneer jy getuig jy nie meer van die groot dinge wat die Here vir jou of deur jou doen nie. Nee, jy getuig van iemand anders. Dis soos ons op skool was. Dan sê jy vir iemand, "Jong, ek het 'n broer en hy's sterk." En maar so maak jy nie sê, "Jong, ek ken 'n pastoor en die Here gebruik hom so kragtig," en jy getuig eintlik oor wat die Here deur ander mense doen. Maar vanoggend wil ek vir u sê, weet u wat, dis 'n gevaarlike plek om te wees, waar jy gewoond geraak het aan wat jy het. Satan perk jou in, en hy hou jou weg van die volheid wat daar in Christus is. Hy perk jou daardeur in, en hy hou jou weg van dit wat die Here vir jou wil hê. Natuurlik gebruik hy ook vrees. Hy gebruik vrees vir die toekoms, vrees vir mense, vrees vir die dood, vrees vir mislukking. Vrees is afwesigheid van geloof, en dit beperk jou, en dit word 'n dodelike wapen in die hand van Satan. Hy gebruik ook emosionele seer om jou in te perk, en jy kan nie loskom nie, en jy is nog aan daardie kant van die woestyndeel, van die Egiptenaarse kant, jy kan nie oortrek in die beloofde land van die Here nie, want hierdie emosionele seer wat jy in jou lewe dra, oor hierdie dinge wat gebeur het, maak dat Satan jou inperk, en jy kan nie vir die Here leef soos jy moet nie. Vanoggend het ek 'n woord vir u van die Here. Jy moet in die geloof vanmôre die inperking van Satan afskud. Jy moet ophou om ander te verwyd. Jy moet ophou om jouself te verwyd. En jy moet ophou om God te verwyd. Wat nodig is, is dat jy 'n wegbreek gees van die Here sal ontvang. En as jy vanoggend gaan sê, Here, ek wil onder hierdie inperking van Satan uitbeweeg. Ek wil 'n nuwe gees hê. Waar mense negatief praat, gaan ek positief praat. Dan is daar 'n belofte van die Here vir jou in Jesaja 54. En jou kinders sal deur die Here geleer wees. En die vrede van jou kinders sal groot wees. Elke vyand wat teen jou staan, sal neergewerp word. Elke wapen teen jou gesmee word. Elke tong sal jy weer lê. Dis die erfdeel van die regverdige, sê die Here. Die enigste manier waarop jy vanmôre van hierdie beperkte lewe wat jy het, kan lewe,
kan uitbreek, is om vanmorgen opnieuw te gloeien in die kracht van die bloed van Jezus. Is om vanmorgen opnieuw te gloeien in die kracht van die naam van Jezus. Om te beseffen wanneer jij die naam van Jezus noemt, is het alsof hij fysisch hier langs jou staan. En Satan sidder, wanneer jij een geloof, een verhouding met die Here, die naam van die Here aanroep. Volgend moet jij die geest van God in jou leven vind, om daar die wegbreek geest te Handelinge 6 vers 5 sê, en die woord het bijval gevind by die menigte, en hulle het gekies Stefanus, een man vol van geloof en van die Heilige Geest. Ons is amper by die einde van hierdie inperkings in die land. Ons komt door een lang tijd van inperking. En ik wil graag vanmorgen sê, mag die Heere gee, dat ik niet met een beperkte, ingeperkte geest die toekomst ingaan nie. Want die Heere het vir ons groot dinge in stoor. En ik sien uit daarna om deel te wees van wat die Heere gaan doen. Verander die negatieve. Verander jou denken van, ach, ek is jammer om te leef. Alles is teen my. Die kerk is niet goed genoeg nie. Die pastoor is niet goed genoeg nie. Verander van een negatieve, depressieve mens na een oorwinnende, vrygekoopte, vol blijdschap, vol kracht, kind van die Here. Wat sê Here, ek is niet langer tevreden met wat ek het nie. Ek soek meer. En in hierdie nieuwe werkelijkheid gaan ek deel wees van een klomp kinders van die Here, wat saam een muur vir die Here bou, vrygemaak, omdat die Seun van God ons vrygemaak het, is ons losgebreek uit die beperking wat die Satan op ons lê. And let your glory fills this house. Here, ek bid vanoggend in die naam van Jezus Christus, dat ons niet langer zal praten en sal leef, soos mense wat vastgemaakt is en beperk is door Satan nie, soos mense wat nog net so'n bykie godsdienstig lyk, ons trek nog aan soos godsdienstmense en ons praat nog een bykie soos godsdienstmense, maar die kracht van God en die oorwinning en die geloof en die blijdskap in ons harte en die passie en die ijver vir die Here is niet meer daar nie, die sorge van die leven en die omstandighede het gemaakt, dat Satan ons ingeperk het, ja ons het nie ons rug op die Here gedraai nie, ons is nie weggevallen in die wereld nie, maar ons is ingeperk, maar vanochtend kom u en u kom sê, dis nie waarvoor u kom sterf het aan die kruis nie, u het gekom zodat ons een leven van oorvloed kan leven, u het gekom zodat die volle kracht van die evangelie en al die seëninge waarmee ons in Christus geseën is, ons deel kan wees. Vader, ek bid vanmorgen dat mense na hulle self sal kyk en sal sien, ek is een geseënde van die Here, ek is een gesalfde van die Here. Die naam van die Here is oor my uitgeroep, en ek kan opstaan, en ek kan hierdie wereld in die gezicht kyk, omdat u leef, sien ons kans vermoorde, in die wonderlijke, lieflijke naam van Jezus, en met verwachting gaan ons hierdie nieuwe week binnen. Amen. Baie dankie, die Here seën u, ons inlichting volg hierna, kyk asseblief daarna, luister na die mooie lied, en mag die Here vir u een wonderlijke dag, en hou dop vir ons aankondiging speciaal oor volgende Sondag, hoe ons gaan werk en hoe u kan bespreek om deel van ons dienste te wees. Die Here gaan met u elkeen.